Afgesien van die Charles Morkel versorgingseenheid is ook onlangs 'n nuwe toevoeging, 'n dubbelverdieping SERENICARE versorgingseenheid bygevoeg. Daar is ook goed voorsiening gemaak vir binnenshuise kuierhoekies. Dan is daar ook ruimte geskik vir bordspeletjies en kaartspel. Daar is genoeg musiek-CD's vir enige smaak. En dan laastens is daar een goed toegeruste biblioteek vir die ywerige leser. Serenitas is voorwaar 'n lekker plek om te bly. Welcome back. What a privilege. Wat 'n voorreg. I love it.